Goeiemôre, dit is vandaag vrijdag 14 juni. Onthou, ons het vandaag een bilie van een koerant wat jullie lekker kan aanlees. Ons het een focusartikel en ons het kollig. Ek en Jo Marie Daddy gaan met jullie gesels oor al die nuus vandag in die koerante en dan gaan sy ook vir jullie al die handel en inflatiecijfers gee. Sy is terug op die lig. In ons onderhoud gesels ons nuusredakteur Ronel Rademeier met die president van die Namibië Landbou Unie, meneer Reino van der Merwe, oor droogte help. Ons land, ons taal. The best in African storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration. The laughter. And the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer decoder, smart LNB, and 1 month's DSTV premium. Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Sir, I want to spend the rest of my life with Tandy. I love her. And I brought Zilibola here to prove it. What's this? It's the kettle. You said 50, right? When others don't make sense, we do. You got the 1 year warranty. But this is forever. Welkom terug aan Jo Marie Daddy. Ons gaan vandag gesels oor die nuusberigte. Jo Marie, op Algemene Zeitung se voorblad die borgtog aansoek. Ja, hulle lei met die story van Ernst Lichtenstrasse, wat gister sy formele borgaansoek in die hof op Swak op Moend gebring het. Lichtenstrasse wat natuurlijk daarvan aangekla word dat hy verantwoordelik was vir die twee moorde op Nimt wat die land vroeër hierdie jaar geskok het. Nou Lichtenstrasse het gister aangevoer dat hy net bekentenis aan die politie afgelê het omdat speerders na bewering gedreig het om sy vrou in hegtenis te neem. So, dis verskriklik. Dan gister die skoknuus wat vandag op Namibië Sun se voorblad is, die taxibestuurder wat doodgeskiet is in die vroeë oggendure van gister deur 'n weermaglid tydens operasie Kalahari Woestyn. Die man verskyn tans in die hof, ons journaliste is daar, so ons gaan natuurlik maandag weer terugvoering daaroor gee. Jo Marie op Republikeinse voorblad. Ja, story wat ek dink mense nogal baie oor gaan gesels, dis die kabinet wat die groen lig gegee het vir die Chinese maatskappy om 'n tabakplaas in die Zambesi streek te begin. Ons praat van so 10.000 hektar en wat hierdie saak vuurwarm maak is die feit dat hierdie beplande plaas in 'n staatswoud gaan wees. Nou in hierdie staatswoud is daar omtrent so 58 boomspesies wat beskerm is en 2 daarvan is reeds op die rand van uitwissing. En ons weet daar is reeds verskriklike plundering van ons woude. Precies, Namibiërs is klaar omgekrap oor die houtbedryf wat geplunder word daarbo. Wat ook baie interessant is, is dat omgevingskonsultante die regering hulle planne bekend gemaak het om hierdie tabakplaas te begin 'n paar jaar terug, het hierdie konsultante navorsing gaan doen en die regering gewaarsku dat sou hulle voortgaan, hulle nie net 5 Namibiese wette
verbreek nie, maar ook 5 konvensies van die Verenigde Nasie en een SADC protokol. So. Dan nog een lekker story op ons voorblad, die wiele van geregtigheid wat bitterstadig draai, oonskynlik vir al in die syde op Marienthal, waar 2 boekhouders daarvan aangekla word, dat hulle die belastingchecks van hulle kliënte in hulle eie rekenings in betaal het of gewissel het. Ons kyk na so 4 miljoen wat ter sprake is. Nou die saak, François, sloer reeds 7 jaar. En dit is vroeger die week opnuut op Marienthal uitgestel, maar hierdie keer omdat die krag in die hof glo afgesny is. Oh, wat ook erg is van die story, is dat daar soveel, sowat 60 slagoffers dan nou betrokke is by hierdie saak. En die saak sloer nou al so lang, dat 14 van hierdie mense reeds oorlede is. Dit is verskriklik. Maar so gepraat van krag af, wat af is, onthou in die syde van Windhoek gaan daar ook vandag kragonderbrekings wees. Onthou natuurlik het ons vandag, dis Vrydag, 'n bilie van 'n koerant. Daar is ons fokusartikel oor Mickey Ross Garouez, 'n rolprentmaker, eg Namibies. En dan in kollig, moet julle nie misloop nie, dit is die band, die bluesband, Roudhouse Blues, met hulle nuwe album Heavy Train. En julle kan vanavond by die Warehouse Theater, kan julle na hulle gaan kyk. En ons daar sien. Ja. Of nie. Ons land, ons taal. Enjoy extra flexibility with ExtraView from DStv. It lets you pop a TV up here, another over here, and one more up here. And great news, Namibia! You can now link up to 3 ExtraView capable decoders and have the whole family enjoy their favorite shows in 3 different rooms at the same time, all under a single subscription. To find out more, visit dstv.com and enjoy extra viewing freedom for everyone. Die jongste inflatiecijfers wat deur die Namibie Statistiekagentskap vrygestel is, toon dat die prysmonster redelijk kalm is in hierdie stadium. Namibie se jaarlikse algemene inflatiekoers vir Mei was 4.1%. Nou nie net is dit die laagste van jaar nie, dit is ook die laagste sedert Junie 2018. Die NSA wat natuurlik deesdae ook inflatiekoerse vir sones in die land bevrystel of bekendstel, en dit toon dat inflatie in zone 3, dit is nou Swakopmund, Gubabis, Kietmans en Marienthal nogal baie kwaai is. Die inflatiekoers vir Mei was 5.1, die hoogste dan nou in die land van die 3 zones wat die NSA meet. Zone 2, dit sluit Windhoek in, sy inflatiekoers was 4.1%, terwyl die van zone 1, dis Oshakati, Katima Mulilo en Otjiwarongo op 'n lae 3.3% staan. In Market Watch berig ons ook oor die jongste handelssyfers van Namibie, wat toon die landse handelstekort het kwai verklein in die eerste kwartaal van die jaar. Interessant ook daar, koper steeds Namibie se grootste uitvoerproduk, en as mens na die statistiek kyk, lyk dit asof vir elke $4 wat Namibie in uitvoere verdien, so wat $1 van koper afkomstig is. Ons land, ons taal. Goeiemôre. Reinou van der Merwe kuier vanoggend by my in die ateljee. Hy is natuurlik die president van die Namibie Landbouunie en hy het geen bekendstelling nodig nie. Baie welkom Reinou en dankie dat jy tyd ingeruim het om hier met ons te gesels. Dit was vroeër die week die kongres, die 32ste kongres van die Landbouwerkgewersvereniging. En een van die groot kwessies wat daar ter sprake was Reinou, is die projek wat begin is van die landbou Unie se kant af om die lewe van plaaswerkers te verander.
Kan jy vir ons 'n bietjie agtergrond gee oor die projek en dan sê wat dit alles behels? Ronel, baie dankie vir die geleentheid. Ja, ek dink waarmee ek moet begin is dat in Namibië, eintlik in Suider-Afrika, maar meer spesifiek in Namibië, is een van die grootste uitdagings wat ons het, is ongelykheid en armoede. En ek dink die vraag wat ek gister ook baie beklemtoon het, wat ons vir mekaar moet vra, is ons as Namibiese burgers en deel van ons samelewing bereid om werklik ons staatshoofd se hand te vat en om hierdie verskil te maak? Of is ons gesindheid dat ons maar gesit en wag dat die regering alles moet doen? Die agtergrond verder is dat tydens verlede jaar se tweede nationale grondkonferensie wat oor 5 dae plaasgevind het, Oktober, het die staatshoof in sy afsluitingsopmerkings het hy spesifieke aangeleenthede geadresseer. Hy het onder andere vir ons as een blanke groepering gesê, vir julle wil ek sê, julle het reg om in hierdie land te wees, julle is welkom in my land, julle is deel van ons gemeenskap hier. Wat natuurlijk krachtige woorde is, en dis 'n baie groot gemoedsrus vir ons, waar daar deesdae baie kommer is oor voortbestaan, en dat die mense wonder, is daar nog plek vir my in Namibië. Daarna het hy gesê, maar as die seun van 'n plaaswerker, het hy baie empathie en sympathie met plaaswerkers, en doen hy vandag vir die tweede keer 'n beroep op die kommersiële boere, en dan spesifiek ons blanke boere, dat ons een verskil moet maak aan die lewensomstandighede van plaaswerkers. Nou, Ronel, hierdie was 'n baie harde boodskap gewees, en ek het baie ernstig daaroor besin, en tot die besef gekom dat hierdie is vir ons 'n geleentheid, of dit kan vir ons 'n verleentheid raak. Want ek sou nie graag die een wil wees, wat oor 'n paar jaar weer vir hom moet antwoord deur te sê, president, jammer, maar ongelukkig het ons hier aan nog niks gedoen nie. Ons het direct na die grondkonferensie, ons het ons Landbouunie kongres gehad, waar ek 'n baie sterk pleidooi gelever het op dit wat die staatspresident, staatshoof versoek het, en het die kongres ook dan aanvaar en besluit, dat ons hierdie as 'n uitdaging sien, as 'n geleentheid sien, om 1, 'n verskil te maak in die lewensomstandighede en lewenskwaliteit van ons plaaswerkers. Dit gaan ook in terme van hulle behuising, die ablusiegeriewe. Die tweede gedeelte, dat ons werklik gaan kyk na aftreebeplanning en voorsiening, nadat hulle by ons gewerk het. Dit gaan oor behuising in stede, dorpe, dit gaan oor spaarplanne, pensioenplanne. En dan derdens, laat ons ook werklik gaan kyk na projekte om 'n verskil te maak en om op te lig. Ek wil net ook hier sê dat Ronel, apart van hierdie plaaswerkersinisiatief, het ons ook omtrent 40 projekte waarby die Landbouunie betrokke is in ons gemeenskappe, soos klein skooltjies, soos klinieke, soos naaldwerkklassies ensovoorts. So, ek het daarna in Desember met die staatshoof kommunikeer, vir hom gesê wat ons plan is. Ek het hom die geleentheid gehad met hom ontmoet, en ons kon baie lekker hieroor gesels, waarna hy my onmiddellik geantwoord het en gesê het, dat hy is baie opgewonde hieroor, en dat hy aanbeveel dat ons hierdie projek van ons deel maak van die nasionale implementeringsplan, wat wie se verantwoordelikheid is om die 169 resolusies wat tydens die grondkonferensie geneem is, om dit te implementeer. Ons, ek en Roelies, toe daarna na die hoë vlak komitee van die eerste minister, sy is die voorsitter, ons het hierdie plan van ons verkoop, die hele komitee wat bestaan uit 'n klomp ministers, het dit baie goed ontvang. Ons het dit toe verpak in soos wat ons het graag wil hê, in 'n aksieplan. Dit is nou deel van die nasionale implementeringsplan, en dit word gemonitor en ons gaan 6 maandeliks dan terugvoering gee aan staatshuis. Wat ook natuurlik wat ons gedoen het, ons het baie energie spandeer, ons het deur die land gery, ons het ons 68 boereverenigings gaan inlig, ons het 'n struktuur geskep wat dan bestaan uit 68 verteenwoordigers, arbeidsverteenwoordigers, noem ons hulle, op grondvlak wat die initiatief moet neem om hierdie initiatief op grondvlak uit te rol. Ons het verder gegaan en die land opgedeel in 7 streekskoördineerders,
so 'n spesifieke boerevereniging en omgeving rapporteer aan 'n spesifieke streeksverteenwoordiger. Daar vandaan rapporteer die streeksverteenwoordigers die 7 op na die LWV en die na ons uitvoerende raad, sodat ons dan ingelig is. So dis Roniel in kort waarmee ons bezig is. Ons het ook miskien net ter afsluiting, ons besef ons sit in 'n baie moeilike tyd, ekonomies, ook die boere, ons landbouwers, en daarom het ons gesê, kom ons maak dit 'n 2-3 jaar projek, en laat ons iewers net begin. Ons verwag nie van ons boeregemeenskap om onmiddellik nou te begin nie. Ons erken die finansiële situasie waarin ons sit. Dankie Reino. En terwyl ek jou nou in die stoel het, want mense het jou nou nie al dag hier nie, wil ek ook vir jou vra, die droogtehulp wat die regering beloof het. Van die landbouunie se kant af is 'n onsekerheid oor hoe dit uitgerol gaan word en die spesifieke maniere hoe dit die boere gaan bereik. Julle het 'n brief in die verband, jy en Dr. Nivendaka van die vereniging vir opkomende kommersiële boere aan die minister gestuur en jy het pas 'n vergadering gehad. Net so vir 'n minuut net vir ons vinnig terugvoering gee asseblief. Ja, Roniel, die totale bedrag wat begroot is, is 472 miljoen. En ons moes in die media maar kennis neem en hoor van precies hoe dit geallokeer is, want dit is nou vir droogte bystand, dit is vir voedselhulp, dit is vir water, infrastruktuur, dit is vir herwinning en boorgate van water. En daar het verwarrende boodskappe in die media gekom. Daarom het ons die minister gevra gesamentlik dat ons graag met hom net wil om 'n tafel kom sit om precies seker te wees hoe gaan hierdie fondse aangewend word. Ons het nou vanoggend die vergadering gehad, een baie openlike, lekker gemaklike reguit vergadering, en het ons nou die precieze detail gekry van watter bedrag is vir watter van die projekte wat ek genoem het geallokeer. Die minister het onderneem om een vrystelling te maak in die verband. So Roniel, ek wil hem nou nie graag vooruitloop en dit nou doen nie, ek wil het maar laat vir homself, laat hy dit doen. Al wat ek kan sê is dat daar is maar een groot gedeelte, meer as die helfte van hierdie aanvanklike bedrag, daar is, om, ek kan dit miskien noem, 271 miljoen. Is nog te kort van die 570 miljoen om wat gebruik moet word, en dan kan ek miskien ook noem dat die grootste bedrag, die grootste gedeelte, gaan vir voedselhulp om mense te ondersteun en lewens te red. 'N baie, baie klein gedeelte gaan werklik dan nou vir ondersteuning vir droogte help. Maar ek wil nie graag meer sien, kom ons laat dit vir die minister om dan dit bekend te maak. Dankie Reino vir jou tyd, en dan wag ons vir minister Alfees Narusep se persverklaring waarna hy hierdie dinge gaan uitspel. Baie dankie Reino en baie sterkte vir jou. Dankie Roniel, waardeer. The best in African storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration. The laughter. And the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer Decoder, Smart LNB, and 1 month's DSTV Premium, Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Onthou, vandag is ook bloedskenkdag. Moenie vergeet om te gaan bloedskenk nie, daar is baie, baie mense wat het nodig het. Sondag natuurlijk is die dag van die Afrika kind, en onthou, dit is Vadersdag. Die van julle wat nog gelukkig is om paas te hê, bederf hulle uit hulle sokkies uit, en julle moet 'n wonderlike, wonderlike naweek hê. Want dis ons land.